Goeiemôre aan almal. En welkom weer eens vanoggend hier by Wapadrand. Hier is vanoggend 'n lekker gezoom hier in die kerkgebou terwyl 'n paar mense nog besig is om ingestap te kom. Maar ons kerkgebou is besig om al hoe voller te word, soos wat ons mense begin om al hoe meer weer die vrymoedigheid te kry om openbare ruimtes te begin betree met die verslapping van die regulasies. En dis heerlik, dis sommer baie, baie lekker om vanoggend so heel wat van julle vanoggend hier in die kerkgebou te sien. En baie, baie welkom aan julle allemaal. Natuurlijk ook welkom aan al ons broers en susters wat nog vanoggend online by ons erediens ingeskakel is. Dis ook daarom maar een groot voorreg, is het nie, om die technologie te hee, so dat jy van enige plek in die wereld af eindelijk by jou erediens soos vanoggend ingeskakel kan wees. So waar julle ook al online by ons erediens deel is, welkom ook vir julle vandag. En dan 'n besondere woord van welkom aan klein Ian Elers en klein Christian Albertijn. Dis twee manne wat vanoggend gedoop word tydens ons erediens. En welkom ook aan julle ouers, George en Maricel Elers, Pieter en Rita Albertijn, wat julle doopbeloftes gaan aflê nou wanneer julle babietjies gedoop gaan word. Saam met julle is ons baie, baie bly dat julle op hierdie punt kan wees om hierdie doopbeloftes af te lê. En welkom ook aan al julle familie en vriende, allemaal wat vandag spesiaal hier is, juist vir die doop van hierdie twee babietjies. Ons is baie, baie bly dat julle hier is, en ons weet ook dat daar van die familie en van die vriende is, wat eintlik van, ek dink, oor see af, online by die erediens ingeskakel is. So ons is bly dat julle ook kan deel hê vandag. Klein Christian gaan deur sy oupa, Dominee Piet Albertijn, gedoop word. So, baie welkom Dominee Piet, bly dat jy ook hier kan wees, en saam met al die ander oupas en oumas, dat een mens iets van die nakroos sien, waarvan Psalm 128 sing, toch kan beleef, nee, jou kindskinders. En ek weet dat klein Christian se ouma Grootjie ook hier is vandag in hierdie. Baie, baie welkom, Tannie, en baie bly dat Tannie ook hier kan wees. Is 'n wonderlike seën. Mag het vir julle allemaal een baie mooie dag wees vandag. Ons gaan nou die erediens begin deur dat ons wotum gaan saam sing. Ons gaan die woorde van Psalm 63 gebruik en daardeur verklaar ons onomwonde vir allemaal om te hoor dat ons hier saam is in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom, ons wat hier in die kerkgebou is, staan op om Psalm 63 te sing en daarna bly ons staan om deur die Here gegroet te word met sy Seun. Thank you.
genade vir julle en vrede van God ons Vader en Christus Jesus ons Here in die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Julle kan gerus gaan sit en die musiekspan kan ook asseblief so lank weer gaan sit. Geliefdes, die doop is die sakrament van die inkom in God se nuwe lewe in. En daarom is het gepas om die doop eindelijk hier met die inkom in die erediens, in die begin van die erediens ook te vier. Want elke erediens is mos een focus of een klein samenvattingkie van die hele lewe. So dit wat in ons hele lewe gebeur, namelijk dat ons in God se nuwe lewe inkom, gebeur eindelijk op een klein saamgevatte manier ook in elke erediens. Daarom is het gepas om die doop nou aan die begin te vier. Nou, ons doopformulier sê dat daar drie aspekte of drie kante van die doop is. En die eerste is dat een mens in die doop wegdraai van jouself af. En dat jy die ware en die ewige lewe buiten jouself by God soek vind. Wat met die woord sonde uitgedruk word, is juist hierdie illusie dat een mens se eie klein wereldkie waar jy in die middelpunt staan, dat dit die ware wereld is en dat jy niks anders te nodig het nie. Maar, as ons met die water besprinkel word, of as ons in die water van die doopbad ingaan, dan is het asof ons saam met Jesus Christus hierdie ou wereld, hierdie klein eie ek wereld verlaat, en dan saam met Jesus Christus aan die ander kant van die dood, in een nieuwe wereld aankom, Godse nieuwe wereld. Kom ons doen dit nou allemaal saam, bewustelik weer, en ons draai allemaal weer bewustelik weg van onszelf af, en ons bevestig weer, ja, dat ons na God toe draai. Soos wat die doopformulier sê, ons soek ons reiniging en ons saligheid buiten onszelf in Jesus Christus. En ons gaan dit doen vanoggend met die woorde van lied 289. En wanneer ons hierdie lied vir ons kinders sing, vir die kinders wat gedoop word, sing ons dit ook vir onszelf. Vanoggend lied 289 vers 1, as 'n vooruitmoedigingslied, terwyl ons so bly sit. Wat in die naam van God die Vader, die Seun en die Gees nader tree, wegtree van onszelf af. Hoor nou die tweede kant of facet van die doop. Dit is een stuk goeie nuus. Die Heilige Doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En elk van die persone van God Drie-enig maak wonderlike beloftes aan hierdie babiekies wat vanoggend gedoop word. As ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader aan ons, dat hy 'n ewige genadeverbond met ons oprig. Ons sy kinders en erfgename maak, en daarom met alle goeie dinge wil versorg, en alle kwaad van ons wil afweer, of tot ons bes wil beskik. As ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël die Seun aan ons, dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes skoon was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig is. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Heilige Gees ons, deur hierdie sakrament van die doop,
dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eie te maak wat ons in Christus het, hierdie afwassing van die sondes en die dagelikse nuut word van ons lewe, totdat ons uiteindelik onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos sal wees. Dis die tweede facet van die doop, en dan die derde een is die dankbaarheid, die antwoord nou op hierdie wonderlike goeie nuus wat ons gehoor het. Omdat alle verbonde uit twee kante bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Van ons kant af moet ons nou namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand, met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. En die doop, elke mens wat gedoop is, dit bly 'n herinnering reg deur jou lewe om so juist hierdie dankbaarheidslewe te lei. En as ons soms uit swakheid en sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of aan die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. Hoekom doop ons kinders? Hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nie daarom van die doop uitgesluit word nie. Aangesien hulle, sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. En dan gee ons doopformulier 4 redes of 4 motiverings uit die Here se woord vir waarom hierdie stelling gemaak word, dat ons kinders ook deel het aan Jesus Christus al klaar. Eerste ene, so spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom tot ons en ons kinders, en God sê vir Abraham, ek sal my verbond oprig tussen my en jou, en jou nageslag na jou in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. En die tweede motivering is Petrus, wat by die uitstorting van die Heilige Gees praat, met hierdie woorde, die belofte is vir julle en julle kinders, en allemaal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. En die derde ene, daarom het God vroeër beveel dat die baba seentjies besny moet word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. En die vierde een, Christus het die kindertjies omhels in die hande opgelê en hulle geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word, en die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hier omtrent te breedvoeriger te onderrig. Julle hoor, liewe broers en susters, dat wanneer babietjies gedoop word, gaan dit in die eerste plek oor hierdie wonderlike beloftes wat God maak aan hulle. God rig 'n verbond met hulle op. En dit is wat voorop staan nie, wanneer kindertjies gedoop word, maar dan in die tweede plek is dit ook die doopbeloftes van die ouers, wat sê dat hulle beloof, dat hulle vir hulle kinders gaan bly vertel, deur hulle lewe, van hierdie wonderlike beloftes wat God aan hulle gemaak het. Daarom vra ek nou dat George en Maricel Eilers asseblief vorentoe sal kom, en dat klein Ian asseblief saam met hulle hier voor sal wees. Konrad, jy is ook welkom om te kom staan hier. En ek vra dat Pieter en Rita Albertijn asseblief vorentoe kom, en dat klein Christian asseblief ingebring word om saam met hulle hier te wees. Ek sien oupa Louis gaan vir hom inbring, en dat Dominee Piet ook asseblief vorentoe sal kom, wat Christian se doop gaan waarneem. Kom staan julle asseblief almal hier. Liewe George en Maricel, Pieter en Rita, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie sommer maar net uit gewoonte of bygelowigheid gebruik en bedien nie. En dat dit nou vir ons allemaal duidelik is dat dit ook julle gesindheid is, vra ons vir julle om van julle kant af op hierdie vrae te antwoord en daardeur julle doopbeloftes af te lê. In die eerste plek, hoewel ons kinders in sondes ontvang en gebore en daarom aan allerhande ellende,
ja, aan die verdoemenis self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. In die tweede plek bely julle dat die leer van die Oude en die Nuwe Testament wat in die artikels van die Christelike geloof saamgevat is en in die Christelike kerk hier geleer word, dat het die ware en volkome leer van die saligheid is. En in die derde plek beloof julle en neem julle julle voor om hierdie kinders van wie julle die ouers is, wanneer hulle dit kan verstaan in die genoemde leer na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Pieter en Rita Albertijn, wat is julle antwoord? George en Maricel Eilers, wat is julle antwoord? Wonderlik. Ek vra nou vir George en Maricel om nader te kom asseblief en vir klein Ian hier te hou dat hy gedoop word. Ian de Wet Eilers, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Julle kan asseblief net hierso bly staan. Pieter en Rita staan maar vorentoe. Christian Louis Albertijn, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons maak die oortoe, dan bid ons saam. Vader God, wat een groot voorreg om vanmorgen te kan sien hoe dat u self u hand op Ian en Christian se lewens kom lê en vir hulle sê, vir altyd van hier af vorentoe gaan ek jou God wees. Mag ons hulle na u toe uithou vanmorgen in die gebed en vra dat u die pad wat hulle moet stap vir hulle gelyk sal maak, dat u dit vir hulle pad sal maak waarin hulle u kan ken elke dag en u seën in hulle lewens kan ervaar. Mag ons kom bid vir hulle wat as ouers hierdie pad saam met hulle kinders moet stap, dat het vir hulle 'n fees sal wees om te sien hoe dat u seën elke dag op hulle kinders rus. En mag u vir hulle ook 'n passie in die hart gee om hierdie kinders vir u groot te maak. Mag dit kinders wees wat groot word en wat uiteindelik u lof kom besing ook in u huis en wat hulle lewens oorgee in alle toewyding aan u. Ons bid dat u elkeen van ons wat vanmôre in hierdie kerk is, wat self ook kinders langs ons het, opnuut weer sal het besef dat u ons geroep het om ons kinders aan u toe te wy en 'n pad met hulle te stap in 'n verhouding met u. Dankie vir hierdie voorreg. Seën ons in Jesus naam. Amen. Ons wil nou vir julle Psalm 105 vers 5 sing. Daai baie bekende Psalm wat gaan juis oor God se beloftes wat vir altyd bly vas staan. So terwyl ons hierso op die verhoog bly staan, kom ons hoor hoe dat die Here se beloftes in Psalm 105 vers 5 ook vir hierdie kindertjies nou bevestig word. Liewe gemeente, kom ons staan op om Psalm 105 vers 5 te sing en daarna kan ons weer gaan sit vir die gebed.
ons bid nou weer saam. Here, ons is in U heilige teenwoordigheid. Dankie dat ons nie hoef bang te wees, vrees bevange nie. Ons is in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader, ons Pa. En ons kan net by U thuis kom, soos altyd in ons lewe. Help ons om dit nou ook weer bewustelik te doen. Spesifiek ook as ons nou uit die woord gaan lees, maak ons harte oop deur die Heilige Gees, dat elkeen ook kan ervaar hoe dat U met ons praat nou. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ek bedien graag die Here se woord aan julle vandag uit Paulus se brief aan die Kolossense. Kom ons luister saam na Kolossense 3 vers 1 tot 11. Ek gaan dit uit die 1983 vertaling lees. Welkom om het te volg uit enige van die vertalings wat jy saamgebring het of wat jy op jou selfoon daar het. Kolossense 3 vers 1 tot 11 is Paulus wat hier so skryf. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderij is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan hierdie dinge meegedoen, toe julle nog daarin gelewe het, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek, vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moet nie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens in sy gewoontes gebreek, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Kom ons luister net weer na hierdie laaste vers wat ons nou gelees het. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Baie van ons ken mos die verhaal van Paulus, of soos wat sy naam daai tyd was, Saulus, se bekering op die pad na Damaskus toe. Ek dink selfs van julle laerskoolkinders wat hier is vanoggend, het ook al hierdie verhaal gehoor by julle jeuggroepe of dalk by die skool. Dis nogal 'n belangrike gebeurtenis in die boek Handelinge. So belangrik dat dit 3 keer deur die loop van die boek Handelinge vir ons herhaal word. Die eerste keer hoor ons hoe dit nou beskryf word wat met Paulus gebeur het hier rondom Handelinge 9. En dan daarna hoor ons nog 2 keer daarvan, soos wat Paulus nou vir ander mense vertel wat met hom gebeur het. En wat met hom gebeur het, is niks minder nie as 'n totale ommekeer van die manier hoe Paulus na die wêreld gekyk het. Daar op die pad na Damaskus toe, ervaar Saulus dat 'n helder lig in sy lewe inskyn. Hy hoor 'n stem wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Saulus antwoord, wie's u? En dan kom die antwoord, ek is Jesus, dit is vir my wat jy vervolg. Maar Saulus het toch nie vir Jesus vervolg nie. Hy het waarskynlik nooit vir Jesus, voor Jesus se hemelvaart, in persoon geken nie, of ontmoet nie. En toch sê Jesus nou vir hom hier, jy vervolg vir my. En dan klik het vir Paulus, hierdie Jesus is regtig die Christus.
As hy regtig God is wat by ons is, dan is hy mos in elke mens. So, as Saulus die volgelinge van Jesus vervolg, soos wat hy baie beslis gedoen het, hy het briewe gehad, hy is op daai punt, om na die stad Damascus toe te gaan, om die volgelinge van Jesus te vervolg. As Saulus die volgelinge van Jesus vervolg, dan vervolg hy ook vir Jesus. Want Jesus is die Christus, God wat by die mens is, God wat in elke omstandigheid is, die diepste patroon, wat volgens alle mense gemaak is. So, as Immanuel, God by ons, is Christus in elke mens. En, deur sy eie klein, nationalistiese, racistiese godsdienste drijf, soos wat hy tot op daai stadium gedoen het, was Saulus eintlik besig om vir Jesus self te vervolg. En dis wat hy toe besef het. En die besef was so radikaal, dat hy daarna sommer sy naam verander het. Vanaf Saulus na Paulus. Hy kan nie meer dieselfde mens wees nie. Hy kan nie meer dieselfde na die hele wêreld kyk nie. Van toe af is Paulus as het ware obsessief besig om hierdie groot insig wat die Here aan hom geopenbaar het, net met alles en met allemaal te deel. Almal wat oor sy pad kom, tydig en ontydig, deel hy mee, dat God nie net die God van die Jode is nie, maar God is die God van almal. God is nie die fokuspunt van 'n klein nationalistiese ideaal, van identiteitspolitiek, of om 'n klein uitverkore volkie sy bestaansreg te legitimeer nie. God is die diepste werklikheid vir alles en allemaal. En dis wat Paulus toe heeltyd op verskillende maniere aanhou sê en aanhou skryf het. Jy lees het in Handelinge, jy lees het reg deur die briewe. En hy het heeltyd probeer om die implikasies hiervan vir die mense van sy tyd te verduidelik. Hy het probeer om vir hulle te vertel wat dit beteken, dat God vir almal is. En in sy brief aan die Kolossense, in hierdie gedeelte wat ons nou saam gelees het, kom het juist so sterk en so krachtig ook weer uit. Ek bedoel, hoor net hierdie woorde. Christus is alles en in almal. Christus is alles en in almal. Laat dit net vir 'n oomblikie insink. Mens kan jou kwaadlik 'n meer universele uitspraak as dit indink, nê? Christus is alles. So, wanneer jy en ek dink oor die diepste betekenis van enige omstandigheid waarin ons ons bevind, enige situasie, dan is die diepste betekenis van daai situasie is Christus. Of jy nou in die supermark staan en groente van 'n rak afhaal, en jy voel die tomaties daar deur die sakkie, of die bossie wortels, dan is Christus die diepste geheim daarvan. Want Christus is God by ons. God wat hom verenig met hierdie materiële werklikheid van ons. Dis toch die vleeswording, die woorde inkarnasie wat ons gebruik. En wanneer jy so verlief in jou ou of meisie se oë inkyk, dan ook. Dan is Christus die diepste geheim van daai ontmoeting. Hoekom? Want Christus is God wat ware mens is. Die diepste geheim van elke menslike verhouding. En of jy dit nou in daai oomblik weet of nie, dit verander niks aan die saak daarvan nie. Christus is daar. Selfde langs die sterfbed van 'n geliefde. By daai uiterste van die lewe, uiterste van menswees, is Christus die diepste geheim van dit alles.
want Christus deel in ons menswees, en hy deel in ons sterflikheid, tot in die dood toe. En so is daar geen plek van ons bestaan waar God nie is nie. Daar is nergens wat sonder God is nie. Hoor jy dit waaroor Paulus obsessief was? Christus is alles. En hoor dan verder. En in almal. Christus is alles en in almal. Wie jy en ek ook al teekom, wat jy van die mens wat jy teekom anders kan sê, kan jy, moet jy dit sê, Christus is in hierdie mens. Maak nie saak wie dit is nie, groot of klein, wit of swart, hindoe, moslem, ateïs, christen. Christus is in daardie persoon die diepste werklikheid van sy of haar bestaan. En dit is wat jy en ek moet bedink, sê Paulus. In hierdie gedeelte waarna ons nou vanoggend geluister het, sê hy, strewe hierna. Hy sê, rig julle gedagtes hierop. En ons moenie toelaat dat die ruimtelike metafoor van bo en onder ons nou gooi nie. As Paulus sê, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, waar Jesus Christus is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, dan bedoel hy nie daarmee dat ons in ons koppe op 'n ander plek moet besig wees nie, asof God op 'n ander plek is nie. Nee, ons aandag moet hier wees, in ons omstandighede, in die hier en die nou van ons wêreld, maar op so 'n manier dat ons dieper kyk, dat ons net oop is vir hierdie diep geheim in elke situasie. Christus is hier. Christus is die eintlike werklikheid hier en nou. Christus is alles en in almal. Geliefdes, dis toch wie ons is. Dis wie die kerk is. Die kerk is die mense wat saam het en soos Paulus die hartskuddende ommekeer in ons perspektief ondergaan het. Ons is die mense wat anders nou na die wêreld kyk. Wat sien, Christus is alles en in almal. En daarom kan 'n mens die kerk ook beskryf as 'n soort van 'n wasmasjien vir ons koppe. Hier in die kerk is die plek eintlik waar ons oefen om ons gedagtes en ons denke te verander, skoon te laat was. Ons kom na die kerk toe, na die Here toe, met hierdie ou denke van ons, met die denkpatrone wat gevestig is volgens 'n ou wêreld, nê, daai stereotypes, daai ou denkpatrone en denkgewoontes van ons oor ander mense. Goed soos ja, ek ken daai mense goed. Hulle is nie ons damse eende nie. Ons sal mekaar nooit verstaan nie. Ons kulture is te verskillend. Daardie mense, jy weet mos, daardie mense, hulle is anders opgevoed as ons. Maar, soos wat Paulus se nationalistiese, rassistiese godsdienst uitgedaag is, so word ons koppe ook deur hierdie wasmasjien wat die kerk is, skoon gewas. En ons word gebring om soos Petrus, nie net soos Paulus nie, maar soos Petrus ook daar in die boek Handelinge te sê, waarlik, ek besef nou eers, dat God nie onderskeid maak nie. God maak nie onderskeid nie, want Christus is alles en in almal. En hierdie skuif in perspektief van ons gebeur letterlik deurdat ons saam met Jesus Christus sterf, saam met hom opstaan in hierdie nuwe wêreld aan die ander kant van die dood. Dis die werklikheid van die doop wat ons ook vanoggend gevier het. Geliefdes, môre is Menseregte Dag hier in Suid-Afrika.
En wat een wonderlijke ding wat in ons land en op so baie plekken in die wereld gebeur het, dat die wereldcultuur op een punt gekomen het waar dit wetgeving is. Dat jy nie sommer teen enige iemand mag discrimineer op grond van velkleur of geslag of taal of ouderdom of godsdienst of een klomp ander uiterlijke goed nie. Trouwens, dat jy juist die welzijn, en dit is die regeringse taak, maar is ons allemaal se taak, om die welzijn van alle landsburgers te bevorder. As ons theologische taal nou wil gebruik, dan kan ons sê, dit is deel van die algemene genade, wat die Heere God aan die hele wereld gee. Maar, voor ons as Christene, ons, wat saam met Paulus hierdie stem gehoor het, wat in ons leven inskyn, voor ons kan en moet die absolute liefde en die absolute respect voor alle mensen uit een baie dieper en een nog baie mooier plek kom. Christus is alles en in almal. En daarom is daar nie plek voor discriminatie nie. Dis nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, hoor, mooi, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. En dan in sy brief aan die Galasiërs voeg Paulus ook by, het maak nie saak of iemand een man of een vrou is nie. Al wat ons moet raak sien, is dat Christus die diep werkelijkheid is, ooral en in alles. En dan moet ons daar volgens leven. Dan moet ons volgens die werkelijkheid leven. Mag die Heere ons die genade gee om al hoe meer die perspektief te krijgen en al hoe meer volgens die werkelijkheid te leven. Amen. Kom ons antwoord nou op die Heere se woord deur ons geloof te bely. Ons gaan nou opstaan, ons gaan die apostoliese geloofsbelijdenis hardop saam sê, en daardoor kom staan ons vir oomblik hier rondom die nagmaalstafel. Kom staan op en ons belei die apostoliese geloofsbelijdenis hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en een ewige lewe. Amen. Julle kan gerus gaan sit. Onthou, geliefdes, die nagmaal is om elke keer weer deel te kry, deel te hê aan Jesus Christus. Hy gee homself vir ons, ons eien hom, vir ons toe, met die oop hande van die geloof, en so word ons deel van hom, en hy van ons. En vanuit hierdie werkelijkheid, gaan leef ons nou in die week wat voorlê, dat Christus alles is, en in allemaal. Kom ons dank God, hiervoor. Heere ons God, ons dank U, dat U met ons praat, deur U woord, dat U vir ons herinner daaraan, dat die onuitspreeklike, wonderlike werkelijkheid ons deel is. Dat U, Heere God, self, die Seun, Jesus Christus deel in ons aardse werkelijkheid en dat daar daarom geen plek is waar U nie is nie, waar U nie die diepste geheim van het alles is nie.
Help ons deur die Heilige Gees om daarvoor oop te wees in ons bestaan van elke dag. Die skadekolle in ons leven, die swaar plekke, die wanhoop, die hartseer, dat U ook daar is, dat ons nie alleen is nie, maar ook in die mooie plekke, in die plekke waar ons sterk voel, die plekke waar ons voel, ons is dalk sterker as ander mense, ons kan hulle uitdruk, ons kan vir onszelf een nesie skrop, dat U ook daar is, en dat U ook in daar die mense is vir wie ons teekom. Help ons daarom om uit liefde te lewe, altyd, ooral. Here, ons bid vir ons wêreld steeds in hierdie tyd. 'N wêreld wat probeer om te herstel, stadig maar seker, van 'n groot epidemie wat oor die wêreld gespoel het en wat baie plekke en ook in ons land ook nog steeds in die greep daarvan is, Here. Help ons. Gee tog verantwoordelikheid, gee leierskap dat die regte besluite geneem sal word, sodat ons mense ook hieruit weer na vore sal kom, weer met nuwe moed en krag, soos wat die dag weer breek na die donkerte, soos wat die son weer begin skyn na die winter, so weet ons, ons sal altyd weer 'n nuwe begin, want Jesus Christus het opgestaan uit die dood, en daaruit kan ons lewe, en mag ons dit hier in Suid-Afrika en oor die hele wêreld ook so beleef. Ons bid vir ons gemeenskap, Here, ook vir ons gemeente, vir die wat swaar kry, die wat hartseer is, die wat siek is nou in hierdie tyd. Help ons om op mekaar ag te slaan, op mekaar te let. So baie van ons ervaar vereensaming, isolasie. Gee tog dat die bande weer gebou word, weer opgetel sal word, Here. Wees met ons kinders, dat hulle sal groei en gedei. Wees met ons bejaardes, dat hulle vrede sal ervaar, en nabyheid sal ervaar. Wees met ons huisgesinne, in die volheid van die lewe. Die wat bekommerd is oor hulle werke, wat wonder waar gaan die volgende werk vandaan kom. Dankie dat ons ook altyd net op U kan bly wag, en U is ook daarin. Seën ons nou vandag verder, as ons by ons huise is, miskien alleen of saam met ons huisgesinne, wat ons ook al doen, dat ons die diep vrede wat alle verstand te boven gaan, ook in ons harte en ons gedagte sal ervaar. In die naam van Jesus Christus. Amen. Geliefdes, net so 'n paar afkondigings voordat ons nou weer gaan saam sing. Onthou asseblief dat daar die volgende 2 Sondae, die 28ste Maart en die 4de April, net 1 erediens hier by Wapadrand om 8:30 in die oggend gaan wees. Net 1 erediens. Die 4de April is Paassondag en ons is nog altyd eintlik al die jare hier by Wapadrand net die 1 fees erediens hier by ons gemeente gehad op Paassondag, en dit gaan vanjaar weer so wees. Maar volgende week Sondag, die 28ste Maart, is daar net 1 erediens, omdat ons nou op daai Sondag ons jaarthema, die thema van hierdie jaar 2021 wil bekendstel en wil afskop. Baie van julle weet al teen hierdie tyd en julle het dit op ons kalenders gesien en op die briefhoofde dat die thema van ons gemeente se lewe van jaar stadbouers is. En volgende Sondag wil ons nou met julle deel wat dit prakties konkreet beteken, en ons wil julle ook uitnooi om by hierdie praktiese inisiatiewe betrokke te raak. So, ons wil volgende Sondag ook sommer graag 'n fees erediens maak. En daarom nooi ons almal van julle uit om volgende Sondag in lewende lywe hier na die kerkgebou toe te kom. So ek praat ook nou spesifiek met die mense wat nou vanoggend dalk aanlyn die erediens bywoon, en die wat dalk tot op hede eintlik die afgelope klompie maande slegs aanlyn die eredienste bygewoon het. Wil julle dit nie oorweeg om volgende Sondag fisies na die kerk toe te kom nie? Hier's genoeg plek hier op ons kerkterrein sodat ons binne COVID regulasies tog hier by mekaar sal kan kom. Ons gaan hierdie kerkgebou volmaak tot op die toelaatbare getal, en daarna gaan ons die saal volmaak tot op die toelaatbare getal. Daarna gaan ons die amfitheater volmaak tot op die toelaatbare getal. Ons gaan luidsprekers daar buite hê.
zodat mensen ook in die amfitheater die eredienst kan bijwoon. En daarna gaan ons ook in ons motors hier op die kerkterrein sit en die eredienst bijwoon oor ons motorradio's. So, onthou ook, vanaf volgende zondag gaan daar nie meer besprekings nodig wees. En van daar af verder gaan daar nie meer besprekings nodig wees om na ons eredienst bij te woon. Ons werk gewoon op hierdie principe: 85 mensen in die kerkgebouw, 100 in die saal, 250 in die amfitheater en daarna in ons motors en ons luister oor die motorradio's. Dit vir volgende zondag, kom ons begin en ons kry een bykie die gevoel van, ja, ons lig ons koppe op, nee, dat is een nieuwe begin wat gebeur. En daarom wil ons ook volgende zondag al ons jong mense uitnooi om in levende lijf, om in persoon ook julle jeuggroepe hier by die kerk te kom hee, na die oggend eredienst. Ons jeuggroep leiers gaan allemaal na die eredienste by hulle verskillende motors wees, en dan gaan al die jong mense, van die klein grade af tot by die hoërskool, dan gaan ons gaan vir julle wys waar die jeuggroep leiers se motors is, en dan kom julle daar by hulle motor by mekaar, bring julle kampstoeltjies, opvouwstoele saam, en dan gaan julle sommer daar rondom die motor in die skaduwee sit, en dan gaan julle julle jeuggroep daar hê met genoeg social distancing, dat ons binnen regulaties val. En hier gaan ook koffiestalliekies wees volgende zondag op die kerkterrein. En so bring een geldkie saam as jy wil om koffie te kom koop en net so te kom saam kuier hier buiten. En hier is genoeg ruimte hier op ons kerkterrein. As jy nie in een touw wil staan nie en jy is nog so bykie bang om in touwe te staan en jy wil ook nie koffie koop nie, bring jou eie koffie en thee en eet en drink goed saam en kom kuier net saam met die ander hier op die kerkterrein. En as daar van julle klein groepe is, wat volgende zondag dalk na die eredienst, as klein groep wil by mekaar kom, hoekom oorweeg julle dit nie ook nie? Spreek met mekaar af, bring kampstoele saam, en kry een boom hier iewers op die kerkterrein, sorg jy dat daar genoeg spasie tussen die stoele is, en ons tel weer die drade op. Ons begin ook as klein groepe weer functioneer soos wat ons altyd gewoond was. So, opgewonde oor volgende zondag, en dit wat die 28ste maart dan aanbetref. Dan die winterkom projek, daar is so sulke koevertjies in die voorportaal beskikbaar, maar die advertenties is ook elektronisch al baie keer uitgestuur. Die winterkom projek is een projek waarin ons graag ten minste van 90 kinders wat daar by die Kameelfontein gemeenskap rondom die Rodeplaatdam woon, wil sorg dat hulle komberse het vir die winter en ook skoolskoene, dat hulle nie kaalvoet in die winter hoef skool toe te gaan nie. So, wil julle dit nie oorweeg om dalk 'n enkelbed kombers te skenk of 'n finansiële bydrae te maak sodat ons skoolskoene kan koop nie? Jy kan die bydrae elektronies maak deur SnapScan of jy kan dit kontant gee. Die koevertjies is daar in die voorportaal beskikbaar of by die kerkkantoor. Drie laaste afkondigings nog. Onthou dat Sunrise Naskool baie dringend op soek is na vrywilligers om toesig te hou en om kos te maak vir die kinders wat die naskool bywoon. As dit dalk op jou hart lê om vir daai naskoolkinders te help, deur middel van een dag 'n week te sê, ek neem verantwoordelikheid om kos te bring of om te kom toesig hou, dalk met die kinders te kom help een dag 'n week of meer, kontak asseblief vir Daleen de Villiers of kontak vir ons kerkkantoor, vir Anlia Du Plessis of Zanelda Meiburg daaroor. Sunrise online liefdadigheidswinkel is steeds aan die gang en ek moet sê ons is baie opgewonde daaroor. Dit gaan goed met ons online liefdadigheidswinkel. Maar kom ons hou dit daar. As daar van julle is wat goeie tweedehandse goedere het wat in werkende toestand is, skenk dit asseblief. Ons plaas dit op Facebook Marketplace en die fondse wat so ingesamel word dan vir ons Sunrise projekte gebruik. As jy belangstel om self dalk van hierdie goedere te besigtig, kan jy ook jy name vir Anlia Du Plessis, vir Zanelda Meiburg gee, en dan gaan daar so een WhatsApp groepie daaroor ook van die been afkom. Maar oorweeg het asseblief om my goeie gebruikte tweedehandse dinge te skenk. Laaste afkondiging, dat onthou dat daar by die deure vandag weer een liefdegawe opgeneem word. Omdat het nou nog, maar ons wil nog so'n bykie in afstand neem van mekaar, word die sakkies nou nie deurgestuur dier die banke nie, maar dit is daar by die deur die moontlikheid, of andersins draag gerus jou liefdegawe elektronies ook by, en jy merk het net, dankoffer.
Want dit is waar het gaan oor 'n dankbaarheidslewe, nê. Nou kom ons gaan nou hierdie dankbaarheidslewe week in, deur twee liedere saam te sing. Eerste lied, al die lof, aanbidding en ere, kom U toe, o Heer, en daarna lied 200 vers 1 en vers 3, U goedheid, Heer, kan ons nie peil nie. Kom ons staan om dit te sing, en dan bly ons staan om deur die Here uitgestuur te word. Van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Verder.
dankie julle. Baie dankie.